Maar die siel wat sondig moet sekerlik sterf. Nie een van ons wil daai gedeelte hoor. Nie een van ons wil met daai gedeelte gelykvormig word nie. As ons daai gedeelte kan vermy, dan sal ons dit doen. But there's only one way. There's only one way. Down on my knees. Die Bybel sê dat elke knie sal buig en elke tong sal moet bely dat Jesus die Seun van God is. Halleluja. En dat hy vir ons gesterf het op die kruishout van Golgotha. And this is the reason why I'm standing here today. Because the finished work on the cross, the finished price that he paid on the cross of Calvary was for my life. Yes.